'N Lughuis skree nie op 'n mens waarheen om te gaan nie. 'n Lughuis wys wel met sy lig daardie aanduiding van waarheen om te gaan. 'n Lughuis red soveel van verwoesting, wys die pad aan na 'n veilige plek. In Johannes 1 vers 1 tot 5 lees ons van Jesus Christus wat die bron is van die lewe. Die een wat vir ons daardie lig is in donkerte, wat donkerte heeltemal kom verdoof het en vir ons wys in hierdie lewe, waar is die plek om heen te gaan? Wat vir ons wys hoe om die lewe te leef, wat vir ons rigting gee, wat ons lei na die lig toe. Soveel keer in die lewe voel ons dat die uitdagings net te veel word, net te groot word. Dit gaan nie oor die lewe wat die probleem is of die uitdagings nie. Dit gaan oor daardie donkerte wat die probleem is. Daardie donkerte wat ons lewe probeer oorheers. Johannes 1 vers 1 tot 5 sê juis dat Jesus daardie donkerte kom breek het. Ons aanvaar dit. Ons ontvang dit en ons leef daarmee. Mag jy ontvang en ervaar en aanvaar dat Jesus Christus ons bron van lewe is, daardie bron van lig wat vir ons wys in hierdie lewe hoe om te leef, wat vir ons die pad aandui, wat vir ons die lig gee en ons lewens vir ons 'n moontlikheid kom maak het. Mag jou oë gefestig bly op daardie lig wat nooit sal verdoof nie, wat vir ewig sal wees, daardie bron van ons lewe. Jesus Christus, die ewige lig. Mag jy dit vandag weet en saam met jou dra.